Baie welkom by Hoop Afrikaans Sabbatskool. Ons is bly dat jy die tyd geneem het om ons aan te sluit. En vandag gaan ons verder met ons bespreking en met ons Bybelstudie oor die boek van Petrus. Nou laas week het ons so 'n bietjie gekyk na die persoon van Petrus die apostel. En hierdie week gaan ons op hierdie ontdekkingsreis, die geestelike reis tog, deur te begin met die eerste hoofstuk van Petrus en dan gaan ons van week tot week deur die volgende en die volgende hoofstukke, totdat ons al die hoofstukke in Petrus bespreek het. En ons nooi om die Bybel te kry en om saam met ons hierdie bespreking te doen en om te kyk wat se juwele ons uit die Bybel kan kry. Nou, ons het 'n geheueteks en ek wil hom vir julle lees voordat ons die openingsgebed doen. En ons geheueteks kom vandag uit 1 Petrus 1 vers 22 en dit lees soos volg. As jylle in gehoorsaamheid aan die waarheid, jylle siele deur die geest tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, moet jylle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. En vir ons hier so by Philadelphia is dit 'n baie, dink ek, relevante teks, want die woord broederliefde is die woord Philadelphia in Grieks. So dit is direct vertaal as broederliefde, maar dit is eintlik in Grieks Philadelphia. En dan die volgende woord vir liefde, waar Petrus sê, julle moet mekaar vurig lief hê, gebruik hy nou weer 'n ander woord. Hy gebruik nie die woord phileo of die woord Philadelphia broederliefde nie, daar gebruik hy die woord agape. So, hy begin deur te sê, ons moet mekaar met broederliefde lief hê, en dan sê hy, maar julle kan nie daar eindig nie, julle moet dan verder gaan en vurig mekaar met agape, daardie altruïstiese, onselfsugtige, morele liefde, moet hulle mekaar dan lief hê. So, kom ons begin ons studie met 'n gebed. Sluit julle oë. Dankie Hemelse Vader vir hierdie lieflike reën wat hier buite val, ons waardeer dit. Liewe Heer, baie dankie vir die voorreg wat ons het om nou hier by mekaar te kom en die voorreg wat ons nog het om uit die woord te kan bestudeer. Here, maar ons kan dit nie doen sonder die leiding en ons kan dit ook nie doen sonder die Heilige Gees se teenwoordigheid nie. So ek bid en vra dat U nou teenwoordig sal wees, dat U ons elkeen sal lei en vir ons daardie kosbare juwele sal wys wat ons moet leer en dat ons so nader aan U kan beweeg en ons verhouding met U kan versterk. We vra dat alles in U naam. Amen. Amen. Ons wil ons studie begin deur na die eerste onderwerp te kyk wat gedek word deur die eerste paar verse as vreemdelinge in die verstrooiing. So ek gaan vra dat Anita, jy vir ons dalk net die eerste paar verse lees en dan bespreek ons bietjie wie is die teikenmark wat die outeur Petrus in gedagte gehad het, dan weet hy hierdie brief geskryf. OK, ek lees uit die ou vertaling, so 1 Petrus 1. Petrus, 'n apostel van Jesus Christus, aan die vreemdelinge van die verstrooiing in Pontus, Galasië, Kapodesië, Asië en Bitinië. Dat is nou vers 1. So, en ek meen, hy skryf dit daar spesifiek vir die gelowiges in Asië. So, dis basies die nuwe gelowiges, die Jode, heidene, enige iemand wat Jesus Christus aanvaar het en in hom begin volg het. En dis basies vir wie Petrus hier geskryf het. En ek meen, hulle het nou hierdie nuwe ontdekking gemaak en toe het hulle besef en nou word hulle aangeval seker deur familie, maak nie saak wie nie, oor hierdie nuwe besluit wat hulle in hulle lewe gemaak het. En ek dink net hulle was nou en hulle seker maar mismoedig. Ek dink hulle het mismoedig geraak. En Petrus het besluit hy moet vir hulle aan hulle hierdie brief rig om hulle weer moed te gee en hulle oë weer op die regte plek te kry. Ja, want baie van die brief van Petrus praat van moeilike tye waardeur hulle gaan. Hy sê dit is vir 'n kort tydjie, maar dis nie teenstaande dit is moeilike tye waardeur hulle gaan. En ja, dit lyk asof en daar's 'n bietjie debat daaroor. Het hy dit aan Joodse Christene geskryf of heidense Christene? En die gewig na die Joodse Christene kry ons uit Handelinge 2.
want Handelinge 2 is Petrus wat preek, vers 5 en aan, en skielik hoor al die mense, en het sê godsdienstige jode van oor die hele wêreld, praat dit van, wat daar saam is vir die Pinksterfees, hoor hom in hulle eie taal preek, en wat word, 3000 mense kom tot bekering. Nou, daardie mense het op 'n stadium teruggegaan na hulle lande toe. En dit maak sin van daai opsig dat Petrus nou aan hulle skryf, want hulle is nou mismoedig, hulle het hom nie meer by hulle nie. Maar net so ook dat as hy praat van die verstrooiing, ons weer die verstrooiing het gekom, na Babylon, Juda weggevoer het in ballingskap, en die Jode oor die hele wêreld verstrooi is. So, daar is argument vir beide, soos wat jy genoem het. Dit kan of jode wees, of heidene, en heel moontlik is dit beide. Ek dink ook is beide, want daar is toch baie mense wat Jesus leer, ek meen, Jesus het self met nie net met jode gecommunikeer nie, so, en hy toch vir die, sy disciples gesê, gaan uit, so ek glo toch dit was, ja. Hoever hulle in die hande gekry het, en wat hulle hart, wat Jesus wou voel. Precies. Is so, maar Petrus het geconcentreer op die joodse gelowiges en Paulus het geconcentreer op die heidense gelowiges. So ek sal dink die meerderheid van sy lesers was joods. Daar was sekerlik 'n mengsel, maar 'n minderheid. Ja, ja, en dit bring ons uit Galasiërs 2 vers 7 tot 9 waar Paulus sê Petrus is meer vir die jode, ek is meer vir die heidene, ja. Maar ons weet, Petrus het ook na Cornelius toe gegaan, so hy het so bietjie, en Paulus het ook, as hy na stad toe gegaan het, heel eerst is in die goeie toe gegaan, so hy het ook vir die jode gepreek. Ja. Maar, ek dink vir ons vandag, kan ons het eindelijk een stapje verder neem. As ons Jakobus 1 vers 1, wat nou net voor die boek van 1 Petrus is lees, dan praat hy ook van die 12 stamme in die verstrooiing. Tegen die tyd dat Jakobus, die broer van Jesus, daar broek geskryf het, was daar nie meer 12 stamme nie. Daar was 3 stamme gewees wat oor is. Wat die 3? Kan enige van julle vir ons... Is die jode nie een van hulle? Ja, die Juda was 1 stam, en dis kom hulle self jode genoem het. Die ander stam was Benjamin gewees, en dan Levi. En ek onthou toe die noordelike stam, Israel, die ander 10 stamme, begin het om van God af weg te dwaal, het klomp van die Leviete afgetrek na Juda toe, en tussen Juda en Benjamin kom bly. En dit is interessant, as ons by hoofstuk 2 kom, sal ons volgende week sien, sê hy, ons is 'n koninklike priesterdom. Daar is net 2 stamme waar het konings gekom het, van Juda, Benjamin, Saul, en David, Juda, en daar is net 1 stam waar het die priesters gekom het, en dis Levi. So is interessant. So, wat dit vir my eintlik sê is, as Jakobus ook skryf aan die verstrooiing, die 12 stamme in die verstrooiing, is het vergeestelik. En ons is verstrooi. Nie een van ons is by huis nie. Ons is tydelike woners hier op aarde. So ons is, hy kan hier die brief net sowel vir ons vandag geskryf, het gesê, julle is in die verstrooiing. Maar, gaan ons hier moeilike tyd gaan? Vir 'n kort rukkie. En dan gaan ons huis toe. En dis die hele sionistiese beweging, wat die jode vandag het, is 'n poging om al die jode te kry, of soveel as moet ek jode, om terug te kom na Israel toe, en daar te gaan hulle self te vestig. So dat hulle weer 'n behoorlike nasie kan wees, maar uit die aard van die saak probeer dit nou al vir 2000 jaar en dit werk nie. Baie dankie. Goed, so kom ons beweeg aan na ons volgende vers, vers 2, en daar is op verwys Petrus na sy ontvangers as uitverkorenes. Driekus. Ok, ek lees uit die 53 vertaling uit, 1 Petrus 2. Ach, 1 Petrus 1 vers 2. Uitverkorenes volgens die voorkennis van God die Vader in die heiligmaking van die Gees, tot gehoorsaamheid en besprenkeling met die bloed van Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. Soos Chris genoem het, Petrus praat hier van die uitverkorenes, hulle gaan die lesers wees van die brief. So as ons net een oomblik kan stilstaan op die uitverkorenes term, so dit beteken nie, God het hulle vooruitgekies om gered te word nie. Hy het wel vooraf kennis dat wie gaan vir hom kies en wie gaan teer hom kies, maar elkeen het nog steeds sy eie vrye wil om hom te dien of nie. So ek dink die volgende stel verse gaan bietjie meer lig werk daarop.
ja, duidelijkheid daarop gee. Ja. Een ding wat vir my hier interessant deurkom, en ek weet nie van julle het opgemerk het nie, hy praat van eers God die Vader, dan in die heiligmaking van die Gees, en dan tot gehoorsaamheid en besprenkeling met die bloed van Jesus Christus. So ons glo in die drie eenheid, en hier noem hy die drie eenheid. En het is interessant dat hulle begin by die Vader, dan die Heilige Gees en dan Jesus. En dit is eintlik vir my terugwerkend van die verlossings, kan ek maar sê, stappe. Want heel eerst het kry ons vir Jesus wat? Regverdig maak, kry ons uit Jesus uit, sy soen dood aan die kruis. Dan beweeg het na die Heilige Gees toe, met heiligmaking. En dan vir my is die verheerliking, die derde fase, is iets wat van die Vader afkom. Want Jesus, wanneer hy bid, in Johannes 17, dan sê hy vir die Vader, verheerlik my met die heerlikheid. Soos wat ek die verheerlikheid. So is interessant dat Paulus dit noem, Petrus dit noem, nie net die drie eenheid nie, maar die hele verlossingsplan in elk een van die persone in die Godheid, sy rol, of na te verwijs in hierdie versie. Goed, so kom ons lees een paar verse wat ons duidelijkheid gaan gee oor voorverkiesingsleer, want daar is baie mense wat vandag glo. God besluit, voor hy nog enige persoon gemaakt het, het hy besluit, wie gaan hemel toe en wie gaan hel toe. Is dit Bybels? Nee. Die God het die mensdom met die vrye keuse wel geskape. So ek dink die aspek van vooruitsig wat God het, is God lewe buite tyd. Nou God kan in buite tyd rondbeweeg en in die toekoms kan hy sien wat sy keuse hy gemaak het. Hy kan teruggaan, kan sien wat sy keuse hy daar gemaak het, maar God kan nie, dit is vir hom onmoontlik om sy keuse, om jou keuse te alter. Dit is vir hom onmoontlik om jou te doen om een keuse te maak vir hom. Ja. Want as hy dit doen, op jou einde word jou as individu vernietig. Jou karakter word vernietig in daardie proces. So dit is een wonderlijke ding wat God gedoen het, is hy het ons met een vrye keuse geskape. So die deel van God wat voor die tyd bepaal wie in die hemel gaan wees of nie, dit is onbybels. Daar is eindelijk baie mense wat sikkel met daardie vraag en daar is goed beantwoord. Ons na paar verse kyk in die Bybel, wat het ons kraag? Wie sal vir ons 2 Petrus 3 vers 9 lees? Ek sal so lang vir ons Johannes 3 vers 16 lees. Dit sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. En dit is, soos wat jy gesê het, Marcel, God lewe buite tyd. Vir God is 1000 jaar soos 'n dag en 'n dag soos 1000 jaar, met ander woorde, hy is nie tydgebonden nie. Dit is amper soos ek wat die boek lees, en ek weet precies hoe eindig die boek. Nou gee ek die boek vir julle om te lees, en dan vra een van julle vir my, so jy so by hoofstuk 20, sien ek Jannie vra vir Sanie uit, gaan hulle trou? En dan sê ek, wil jy regtig weet? En dan sê jy ja, en dan sê ek vir jou, ja, hulle gaan. Nou het ek vir Jannie geforceer, of vir Sanie geforceer, om met mekaar te trou. Nee, ek het net vooraf kennis, want ek het die boek voor julle gelees. So ek weet hoe die boek gaan eindig, en dit is precies dieselfde met God. Hy weet hoe die boek gaan eindig, hy weet hoe die story gaan eindig, maar dit beteken nie, hy forceer die story, of die storylijn nie. Goed, het iemand van ons 2 Petrus 3 vers 9? Ek kan het lees, dankie. Ook in die ou vertaling. Die Heere vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraag en ag nie, maar hy is langmoedig oor ons en wil hy nie hee dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom. Allemaal tot bekering moet kom. Hy wil nie sê dat sommige is vir my, het een klein bykie. Ja. God is nie eers tevrede dat sommige vergaan nie, maar dat allemaal tot bekering kom. Hy het ook vir allemaal kom sterf. Hy het nie net vir een minderheid kom, hy het vir elke persoon wat ooit gebore is, van die begin tot die einde van die wereldse geskiedenis, het ek kom sterf. Daai sonde dood het vir allemaal betekenis. Net om aan te las by wat jy gesê het, André, ek dink Jesus het nie net vir al die mense op die aarde gesterf, maar ook die vir allemaal in die heelal. Want ek bedoel, sy
dood en opstanding het lig gebring, nie net op hierdie aarde nie, maar vir die hele heelal daar buite wat vrae gehad het oor God se karakter, ja. Ja, presies. Kom ek lees vir julle nog 'n vers. Jesegiel 33 vers 11 sê die Here: "Sê vir hulle, so waar as ek leef, spreek die Here, Here, gewis ek het geen behag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose hom bekeer van sy weg en lewe. Bekeer julle van julle verkeerde weë. Waarom wil julle sterwe, o huis van Israel?" Dit is vir my asof Jesus, die Here hierso sê, dis julle keuse. So ek het een keer by 'n persoon gekom, ons vir Bybelstudies gee, afgetrede man, en hy sê toe, is Amerikaner gewees, hy sê, "Praise the Lord, I was saved before I even knew Jesus." Ek sê, hoe verduidelik vir my? Hy sê, nee, hy het enig mense by sy huis aangekom en vir hom die hele uitverkiesingsleer verduidelik. En toe sê hulle vir hom, maar jy is uitverkies om gered te wees. En ek kon, hy het klomp boeke in sy huis gehad, hy het klomp ander goed in sy huis gehad, hy het een Bybel gehad, wat hy soms gelees het. Maar hy het nie nodig gehad om dit te lees nie, hy het nie nodig gehad om iets te doen nie, hy was uitverkies. My vraag, wat ek nie aan hom gevra het nie, maar wat ek gedink het is, hoekom gaan hierdie mense rond en doen evangelisasie werk? As dit buite enige iemand se beheer is, of jy gered gaan wees of verlore gaan. Hoekom het Jesus in Matteus 28 gesê, "Gaan dan na alle nasies en maak disippels van al hierdie nasies"? As dit buite mense se beheer is of jy gered gaan word of verlore gaan. En God is konsekwent, nee, God verander nie. So, ek dink ons is allemaal eens, uitverkiesingsleer is nie Bybels nie. Dit maak ook nie eens rationeel of logies sin nie. So ek wil net 'n vraag vra, dat God weet steeds wat in die toekoms gaan gebeur, maar dit is ons keuse of ons hom wil dien of nie. Maar hy weet wat in die toekoms gaan gebeur in ons lewens, wat môre met my gaan gebeur en so. Ja. Ja, presies. Ja, hy weet wat die keuses gaan jy maak in die toekoms. Maar dit beïnvloed nie hoe hy optree nie. Wat wonderlik daarvan is dat as God weet jy gaan dalk in die toekoms 'n slegte keuse maak, dan kan hy alles in sy krag doen om jou te probeer verhoed om daardie keuse te maak. Maar op die ou einde bly die keuse nog steeds jou. En ons het 'n baie goeie voorbeeld van presies wat jy nou noem, wat ons laas week genoem het. Petrus. Jesus sê vir hom, Petrus, voordat die hand 2 maal kraai gaan die meid, 3 maal verloon. Hy sê, die duivel wil jou sif soos koring, maar ek het vir jou gebid. En as jy bekeer is, sê vir hom, dan moet jy gaan. En jy moet jou omsien na die gemeente toe. So, precies wat hy daar so sê. Omdat hy voorkennis het, bestuur hy, as ons hom toelaat, ons lewens so, sodat ons nog steeds reg eindig met sy genade. Goed, kom ons kyk na 'n paar hoofthema's uit die eerste boek van Petrus, in die eerste hoofstuk. En Marcel, ek dink jy gaan vir ons 'n paar verse lees. Graag. Ek lees vir ons uit die 53 vertaling. Ek lees ons uit 1 Petrus 1. Ek begin by vers 3. Vers 3 sê vir ons: "Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergebore geskenk het en tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode." So, ek wil net eers stop daar by vers 3. Die heel eerste ding wat ons sien hier in vers 3 is dat Petrus gee erkenning en hy is dankbaar vir wat God gedoen het. So, heel eerstens sien ons dat Petrus gee erkenning vir God se groot genade teenoor ons as die mensdom. Die tweede ding waarvoor Petrus erkenning gee is dat God vir ons 'n geskenk van 'n wedergeboorte, met ander woorde 'n nuwe lewe vir ons verskaf. Hoe is dit dan moontlik vir God om hierdie geskenk van 'n nuwe lewe aan ons te verskaf, is dat hulle sê hierso deur die opstanding en die dood van Jesus Christus. So kom ons kyk bietjie na hierdie konsep van die lewende hoop. So eerstens moet ons kyk wat het Jesus bereik deur na die aarde toe te kom. So ons het nou net gelees dat een van die dinge wat hy bereik het is hy het vir ons as mensdom 'n lewende hoop verskaf. Dit is wel die tweede ding wat hy gedoen het, maar die heel eerste ding wat Jesus gedoen het is hy het
afkom aarde toe om die waarheid oor God se karakter te openbaar aan die mensdom. Hmm. En net om 'n paar verse uit ander dele van die Bybel uit te lees. So Jesus het dit gedoen om die voorbeeld wat Jesus het God se karakter aan die mensdom geopenbaar deur die voorbeeld wat hy gestel het en deur die werke van die liefde wat hy betoon het. Jesus sê self vir ons in Johannes 14 vers 9, hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En dan verder aan gaan Jesus en hy sê in vers 10, die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself uit nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. So Jesus probeer vir ons sê dat moenie dink dat ek en die Vader verskillend is nie. Ons karakters is presies dieselfde. En dit hulle karakters is ware liefde soos deur Jesus se lewe getoon hier op aarde. En dan as ons aangaan soos ek voorheen genoem het, die lewende hoop, die tweede ding wat Jesus bereik het deur aarde toe te kom is om vir die mense 'n lewende hoop te verskaf. Nou Jesus het dit gedoen deur die perfekte menslike karakter te ontwikkel. En deur dit is daar 'n lewende hoop vir ons bevestig. Nou, as ons kyk na die woordjie lewende hoop, dit sê vir ons lewend. Dit beteken dat hierdie lewende hoop is aktief. Dit is iets wat nog aktueel is in ons dag vandag. En wat is aktueel in ons dag vandag? Dit is dat Christene daar buite, hulle is besig om te lewe vir die terugkoms van Jesus Christus. Dan gaan ek aan na vers 4 toe. Vers 4 sê vir ons, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwerklike erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar word. So hierdie lewende hoop wat Jesus vir ons verskaf, kan nie vernietig word nie. Dit kan nie besmet word deur enige iets nie en dit is vir altyd daar. En hoekom? Omdat dit hierso sê, dit is in die hemele bewaar deur God. En dan vers 5 sê vir ons, wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. So hierdie lewende hoop wat Jesus vir ons verskaf, sal aan ons toegeken word as ons besluit om Jesus se redding te aanvaar. So God hou basies daardie lewende hoop vir ons veilig, daardie kans tot 'n nuwe lewe wat ons hier moet op aarde moet besig wees om te bereik. God hou vir ons daardie wonderlike geskenk van 'n nuwe lewe saam met hom, veilig in die hemel, totdat Jesus terugkom en dan wanneer ons reg is en ons het ons karakters verander om meer soos Jesus te wees, dan sal God in die laaste tyd dit aan ons toeken. Ja, so ons deur wedergebore raak, word ons erfgename van 'n erfdeel wat in die hemel is. En hy, soos wat jy sê, die geloof tot saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Daardie geloof tot saligheid is wat ons van gepraat het laas week ook. Ons geloof dat Jesus binnekort gaan kom. Want dit is ons salige hoop, die wederkoms van Jesus. En hoekom wil ons hy moet weer kom? Want ons wil ons erfdeel hê en dit is in die hemel. En ons weet as hy kom om ons te kom, al gaan hy ons hemel te neem. Waar ons erfdeel is. Dankie vir dit. Rida, sal jy vir ons vers 6 tot 9 lees? Reg, ek lees ook uit die 53 vertaling. Vers 6, 1 Petrus 1 vers 6. Daarin verheug julle heel, al word julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie beproef onder allerhande beproewinge. Ek wil hierso stop. Ek het 'n paar jaar gelede het ek moeilik gevind om hierdie vers te verstaan en te verstaan hoe mens kan verheug in moeilike tye. En dit is moeilik. Maar ek kan definitief getuig dat ek nou baie bly is dat sekere dinge in my lewe gebeur het, want nou sien ek ook die groter prentjie en daardie dinge het my dan gebou om te wees wie ek vandag is en ook sterker in my geloof te wees. soos dit sê in die volgende vers, vers 7, sodat die beproefdheid van julle geloof wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. Vir wie julle, al het julle hom nie gesien nie, tog lief het, en wie julle, al sien julle hom nie nou nie, tog glo en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap, en die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry.
Het is vir my so mooi hoe die Bybel sê dat ons geloof wat beproef word of sterker word, kostbaarder is as goud wat in die vuur gevorm word. Ja, en as ons dink aan die persoon in die Bybel, naas Jesus wat die meeste beproef is, Job. En Job sê in Job 23 vers 10, sê, ek sal tevoorskyn kom soos goud. Ja. So deur al hierdie beproeving kom ek tevoorskyn soos goud. En is interessant dat dit ook praat van in hom glo al het ons hom nie gesien nie. En as ons kyk na Johannes 20, die hele episode met die ongelowige Thomas, wat gebeur daar? Thomas sê, ek sal nie glo tensy ek sien nie. En toe sê Jesus vir hom, nadat hy vir hom gesê, druk jou vinger hierso in my hand, en druk jou hand hier in my sy, sê vir hom, jy glo, want jy het gesien, geseend is die wat, glo, sonder dat hulle gesien het. En ons het laatste week ook genoem, ons wandel nie, deur sig nie, ons wandel deur geloof. En ek gaan net gou vir julle vers lees, kom uit 2 Korintiërs 5 vers 7, dit sê, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskoue nie. Ja, geloof kom eerste en dan kom waarneming. Nou. En as ons hele Hebreërs wat ons besig, ons is nog nie by Hebreërs 11 nie, in ons persoonlijke Bybelstudie woensdaande nie, maar wanneer ons daar gaan uitkom, gaan ons sien, en hierdie geloofshelde het hulle loon, wat ons nou gelees het, in die hemel vir ons bewaar word, ver af gesien. Ja. En het in die verte het hulle dit gesien, maar hierso het hulle gestap in geloof. En nie een van hulle het dit verkry nie, maar hulle het geweet, dat wanneer hulle oë oop gaan met die wederkoms, dan gaan hulle die loon verkry, want Jesus het self gesê, ek kom en my loon is by my. Enig iemand anders wat iets uit hierdie drie verse met ons wil deel. En hierso sê hy weer, en die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele vertrou. Wat interessant is, ons lees nou van vers 3 tot 12, wat ons nou in het basis besig om te lees hierso. Ja. Nou, in, ek weet nie of julle geweet het nie, maar in die Grieks was hierdie hele stuk aan mekaar geskryf. Dis een vers. So, en as julle mooi daarna kyk, dan sal julle sien die eerste paar versies wat ons nou gelees het, gaan oor God die Vader en wat hy vir ons gedoen het. En dan fokus dit na Jesus Christus, en dan gaan dit eindig dit met die paar versies wat ons nou nog gaan lees oor die Heilige Gees. So dit is paralyseer dan vers 2 wat jy nou gesê het. En dit geef ons meer diepte oor vers 2 eindig. Dit is baie interessant wat so werk. Ja, so dit, Petrus het nie net begin skryf nie. Nee, ja. Dit is eindelijk ongelooflik. As dit vergelyk met Johannes ook, dit is boemenslik. En dis wat die volgende paar versies eindelijk gaan sê nou vir ons, want dit gaan oor die Heilige Gees. Hoe die Heilige Gees in profete se lewens gewerk het, en hulle bemagtig het en geïnspireer het om die goeie dinge neer te skryf. En dit is ver bo enige mens om so 'n volkome boek te skryf wat soos 'n puzzle in mekaar pas. En geestelike dinge word geestelik verstaan en geïnterpreteer. Ja. Dis ook om ons bid vir die Heilige Gees voor die tyd, want soos het die noem, as hy het geïnspireer het, en hy eindelijk die meester uiteer is, achter die skerms, is hy ook die meester interpreteerder van ons. Ja, ons het weer hom nodig, die mens kan appen sê, dit is gekodificeer die Bybel, ja. En ons moet dit nou kan decout, ja. Maar ons het weer die Heilige Gees nodig, om het te encodeer, die wat hier geskryf staan. En dis miskien daarom dat dit so snaaks is vir baie mense, dat allemaal lees die selfde Bybel, maar verstaan dinge verskillend. As daar een gees is, dan moet ons eindelijk die dinge allemaal die selfde manier kan verstaan. Want hy is nie verdeeld.
Ja, en wie beter as die wese wat in die eerste plek vir die mense gesê het om hierdie te skryf, wie beter om het weer aan die ander mense nou weer te openbaar. Ja, ja, en wat my dan altyd so wonderlik is, en wat die Bybel spesiaal maak, is, ek kan enige ander boek lees, en as ek hom een keer gelees het, dan hoef ek hom nooit weer te lees nie, wat is oninteressant vir my. Hierdie boek kan jy lees, en elke keer wat jy lees, is daar nuwe goeders wat jy ontdek in hierdie boek, waar daar word nog ekstra gedeeltjies word uitgelig deur die Heilige Gees. Vir ons. Ja, en die persoon wat hierdie gedeeltes wat ons tans lees, geskryf het, is 'n visserman. Ja, en, maar dit wys jy net dat enige een kan eintlik die Bybel verstaan, as jy opreg soek, sal die Here vir jou wys. Ja. So jy hoef nie 'n professor te wees nie. As jy opreg soek, sal die Here vir jou dit wys. Ja, en ek dink is 2 Timoteus 3 vers 16, wat sê die hele skrif is deur God ingegee. Ja. En een van die maniere wat ons die Heilige Gees gebruik, kan ek amper sê, om die Bybel te verstaan, is om gedeeltes in die skrif met ander gedeeltes te vergelyk, omdat die hele Bybel geïnspireer is. Dit is een manier. Een ander manier is precies wat ons nou hierse vanaand doen, want ek geloof vas dat as 'n mens jouself tot God se beskikking stel en bid vir die Heilige Gees en ons begin 'n bespreking soos hierdie oor Petrus hoofstuk 1, dat hy deur ons ook met mekaar deel en sy woord ontsluit deur ons gesprekke met mekaar. Anita, kan jy vir ons die volgende 3 verse asseblief lees? Vers 10 tot 12. So ek gaan net verder uit die ou vertaling. Vers 10, aangaande hierdie saligheid het die profete wat geprofeteer het oor die genade wat vir julle bestem is, ondersoek en nagevors. En hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die gees van Christus wat in hulle was, gewys het. Toe hy vooruitgetuig het van die lyde wat oor Christus sal kom en die heerlikheid daarna. As ek net hier kan stop, so ek meen, wat is die eerste ding wat die duivel gaan doen, is hy gaan jou laat twyfel. So hulle het begin twyfel. Want as jy twyfel, dan jy jou vertroue in God klaar verloor. En hier het Petrus hulle net weer gewys dat die profete het vir hulle, ek meen hulle ken hulle Bybels. Hy het vir hulle gesê dat Jesus gaan kom, dat hy gaan vir hulle sondes. En hy sê, maar al die dinge het klaar gebeur. Hy het hulle net weer herinner, maar julle, dit wat julle nog die hele tyd geleer het, het klaar gebeur. So net om hulle weer te laat besef, maar hulle moet glo. Hulle moet weer glo en vertrou in dit wat hulle reeds weet. Dan gaan hy aan hulle is geopenbaar dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het wat julle nou aangekondig is, deur die wat die evangelie aan julle verkondig het in die Heilige Gees, wat van die hemel gestuur is. Dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. En wat hy net weer hier ook vir hulle sê, en buiten vir feit dat hy nou vir hulle net weer herinner, dat dit wat hulle geleer het, het klaar gebeur, so met ander woorde die Bybel is waar, het hy nog vir julle 'n trooster ook gestuur, die Heilige Gees om jou nou verder te help. So jy is nie eens alleen op, dis nie, jou stryd is nie alleen nie. Jy kry die krag van die Heilige Gees wat jou nou verder gaan help. Ja. Dit is baie interessant, soos jy die profeet het vooruitgekyk, en dit is interessant dat hy so sê, die gees van Christus. Ja. Dit is amper asof Christus die profete van die Ou Testament geïnspireer het, om die Ou Testament te skryf. Want ons kry ook die idee dat die Heilige Gees met tye mense geïnspireer, maar ten volle uitgestort is eers met Pinkster. En precies wat jy sê, in geloof het hulle vooruit gekyk, en wat het hulle geloof versterk? Die Heilige Gees. Ons vandag, saam met die ontvangers van Petrus se brief, kyk in geloof, terug. Terugskouend kyk ons na die kruis van Christus, en deur die Heilige Gees glo ons ook in Christus, en sy soendoel. En is interessant dat hy het genoem van 'n kort truitjie wat ons verdruk sal word, en dan nie wat ons sal ontvang, en hierso noem hy, Christus het ook deur daardie verdrukking gegaan.
het ek gegaan kyk waar soos dit. Getuig van die lyde, vers 11, oor Christus sou kom en die heerlikheid daarna. So wat hy vir ons en ook baie word die benaming vir Jesus is Jesus Christus. Jesus Christus. Jesus die mens en Christus, hy is die Christus van God. So die God mens. So alles wat hierdie God mens deurgegaan het, sal ons ook deurgaan. In geloof, want ons wil soos hy word en deur dit te gaan. En ons het laas week, ek weet nie of wat jy was, maar Sjawat gesê het, soos hy stap met ons in sy spore agter hom aan stap. Ons moet sy juk aan. Ons moet sy juk en sy las neem. En dan word ons soos hy. Ons is deel van die groot stryd. Presies. Ons is apart is. Ons is deel van hierdie hele stryd wat beweeg. Presies. Kom ek lees vir ons 'n vers. Oor presies wat jy nou gesê het. En ons kry dit in Efesiërs 3 vers 10. Dit sê, so dat nou deur die gemeente. En wie is die gemeente? Elkeen van ons ses wat hier sit. Elkeen van die kykers wat hulle lewens aan die Here gegee het. Is die gemeente. Nou, wat doen die gemeente? Paulus sê, aan die owerhede en die magte in die hemele. Wie is dit? Dis die engele. Heilige en bose engele. Dit is alles wat ons nie kan sien nie, is die owerhede en die magte in die hemele, die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Dis fenomenaal. Te dink ons as mense, ne, ons is niks. Ons is regtig van die hele skepping is ons die minste. Maar die skepping daar buite kan die heel al kyk na ons en hulle probeer deur ons lewens te verstaan wie God is, die karakter van God. Hulle verstaan die karakter van God deur na ons lewens te kyk. Hoe ons onbaatsigtig, onsagsigtig begin lewe. En hulle kan dit nie verstaan nie, want op 'n stadium was hierdie persoon net vir homself gelewe. Alles wat hy gedoen het, was net tot sy eie voordeel. En nou begin onbaatsigtig te wees, selfs in moeilike omstandighede. En hulle verstaan dit nie. En interessant ook, 'n laaste pinkie op dit, Exodus 25 vers 20 lees ons van toe die ark gemaak is, die verbondsark. En ons het twee gerubs, en die gerubs kyk na mekaar toe en af, sê dit, moet hulle kyk. So wat sien hulle? Hulle sien die Shekinah glory, heerlikheid, die Shekinah heerlikheid van God, en onder dit wat sien hulle? Die versoendeksel. Christus. En dit is deur Christus dat ons God verstaan. En dit is deur ons en Christus se lewens dat die heel al God verstaan. En dis fenomenaal dat ons saam met Christus hierdie openbaring aan die heel al kan maak. Enige bydraes nog op daardie vers, anders kan ons aanbeweeg na vers 13. Nou Driekus, ek dink jy gaan vir ons daar so 'n paar verse lees. Ok, vers 13. Daarom, omgod die lende van julle verstand, wees nigter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. So dit sluit so half aan op van die vorige verse wat Petrus, hy wil die mense moet in praat. Hy wil vir hulle sê, hulle moet volkome op die Here se genade vertrou en nie moedeloos word nie. En nie op hulle eie krag te probeer doen nie, om hom te volg nie. Soos die Israeliete wat net voor die beloofde land het hulle half moed opgegee. En toen hulle wou nie vir Kaleb en vir Joshua luister, hulle wou liewer vir die ander 10 wat uitgegaan het en verken het geluister. So hy probeer hulle net moed in praat en sê, jy moet die Christelike pad end uitloop, saam met die Here, en die ewige lewe beerwe. En as ons dink, Petrus is moontlik, dit is ook onder bespreking, tussen bybelstudente, maar moontlik is ook by 60 na Christus geskryf, die eerste brief van Petrus. Toe was Nero al daar rond gewees, en daar was vervolging gewees van Christene. So, dit het moeilik gegaan, met die Christene, op daardie tydstip. Ja, die vervolging het begin. Ek het vers 14, soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle ontwetend bestaan het nie. So die nuwe nietgebore Christene, hulle het nou die genade van die Here in hulle lewens aanvaar en volgelinge van Jesus geword.
Maar hulle moes dan, hulle dan deel geword van die familie van Christus. So hulle dan daai naam aangeneem. So dan moet hulle hulle lewens inrig volgens die verordeninge wat die Here voorskryf. Wat mense dan in die woord van God kry. Ja. Ja, as jy weergebore word, weergebore is synoniem in die Bybel met aanneming. God het ons aangeneem. Want ons was eers kinders van die duivel, toe ons deur wedergebore is ons deur hom aangeneem. En ons het al, dink ek, die voorbeeld genoem, dat wanneer ek 'n kind aanneem, sê die kind is 1 jaar oud. Daai kind kan van Rusland afkom of van China afkom, maar hy kan van Georgië afkom. Binne 2 jaar praat daai kind Afrikaans. Hoekom? Of maak nie saak of daai kind enigszins geneties aan my verbind is nie. As dit 'n seun is, gaan hy my begin emuleer ook. Hy gaan doen wat ek doen. Hy gaan probeer praat wat ek as ek is moersleutel optel om die kar reg te maak, gaan hy ook enetjie optel. En dit is presies wat jy sê. Wanneer ons in Christus se gesin aangeneem word, in die goddelike gesin aangeneem word, dan begin ons om ons rond te kyk en ons sien, maar dit is hoe God optree. Dit is hoe ek wil optree. En naderhand raak ons karakter so verenig met God se karakter dat daar so amper geen onderskeid is nie tussen die twee nie. En ek dink dit is presies wat God se hele plan is om ons te probeer verander om soos hy te wees, sodat ons op die ou einde kan saamleef in die heelal wat hy geskaap het. Om te hardloop op 'n sekere manier, of om te bestaan op 'n sekere manier. So daai aspek van karakterverandering is baie belangrik, want dit is een van die groot dele wat die Heilige Gees in ons lewe, een van die groot rolle wat die Heilige Gees basis in ons lewe speel, is om wat Jesus bereik het op hierdie aarde te, excuse vir die Engels, te reproduce in ons. Dat het gestalte vind in ons lewens. Andrei, okay. Is bietjie verder kyk na die karakter van God. Ek gaan lees 1 Petrus 1 vers 15 en 16 vir ons. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Ons weet dat vandag word almal Christene genoem. Maar as mens terugkyk, dan word daar net 'n paar plekke in die Bybel, in die Nuwe Testament, gepraat van Christene. En ook waar hulle die eerste keer Christene genoem is. Nou, as mens teruggaan na die Bybelse definisie van 'n Christen, dan is dit eintlik baie interessant, want dis iemand wat optree soos Jesus, wat begin dinge doen soos Jesus, wat begin selfs praat soos Jesus. En daarom is daai mense van daai tyd vlak Christen. So wat is 'n Christen dan eintlik? Christen is 'n navolger van Jesus Christus. En ons, as jy, dis een ding wat ek dink wat ons almal nogal mee probleem het, om te dink ons is heilig. Ons almal dink ons is onheilig. Maar jylle kan al die boeke kyk wat Paulus geskryf het, of selfs Petrus nou, dan praat hy van die heiliges. So, ons is navolgers van Jesus, navolgers van Jesus. Hy is heilig, so ons deur die krag van die Heilige Gees raak ons dan ook heilig, want ons kry 'n ander natuur. Dis al maniere hoe ons heilig kan raak. En heiligheid is nie synoniem met volmaaktheid of perfektheid nie. Heiligheid is afgesonder. Ja. En weer eens, dit is nie ons wat onsself afsonder nie. Dit, ek sê vir God, ek wil afgesonder wees. Ek wil op u span speel. En hy sê vir my, kom, jy is nou op my span. En sodra ek na sy span toe gaan, dan is ek heilig, want dan is ek afgesonder, ek is deel van daai span. Ja. Solank ek al bly,
Ek val soms, ek word soms beseer. Ek raak dalk soms selfs bietjie mismoedig onder die verdrukking, maar ek bly in sy span. Ja, hy sê basies ons is boustene van die gebou. En word op ander plekke word dit ook anders gesê, ons is verskillende ledemate. Mm. So ek kan 'n minder belangrike ledemaat wees, maar ek is 'n belangrike gedeelte in die groter geheel van die gemeente. Presies. Maar dit gaan ook outomaties in elk geval gebeur, want die oomblik wat jy nader aan God beweeg, gaan jou begeertes verander en gaan dit in elk geval glad nie meer volgens die wêreld. Jy gaan nie meer daai begeertes hê nie. So dit is nie dat jy dit wil doen nie, dit gaan net outomaties gebeur omdat jy net ander begeertes het en jy wil sekere dinge net nie meer doen nie. Presies. Jy kry ander natuur. Ons praat van en jy word gebore met 'n spesifieke natuur, jy erf dit van jou ouers. Ja, en dis 'n geleide. Die eerste ding wat jy erf. Ja. Die eerste ding wat jy van jou ouers erf is jou natuur, né? Nee? Nog voor een van hulle dood gegaan het, erf jy al ietsie. En dit is nie noodwendig altyd iets wat jy wil erf nie. En dan praat ons van 'n tweede natuur en dit is goed wat ons vir onsself aanleer. En hierdie personal development goed in die wêreld vandag. Leer jy om 'n tweede natuur. Maar wat Christus hierso van praat, wat die woord van praat, is 'n derde natuur. Soos jy sê, Christus se natuur. Dan word hier goed vir my natuurlik. Die goed wat ek van gehou het, hou ek nie meer van nie. Die goed wat ek oor gesig het, is nou, wanneer kan ek dit doen? En want my natuur verander, my karakter verander, ek word soos God. En dit is omdat ek in sy teenwoordigheid is. Ek weet ons het dit nou nie spesifiek genoem laasweek met Petrus nie, maar die hele rede hoekom daai vrou, daai diensmeisie by die vuur gesê het, maar jy was saam met Christus. Dis nie wat hy gepraat het. Ja, want hoe gaan hy vloek? Ja, en presies wat ander ook gesê. 'N Christen is nie 'n persoon wat sê ek is 'n Christen nie. As ek Trikus is, hy weergebore, is hy 'n Christen. 'N Christen is iets wat iemand kan sien. Ja. Of kan hoor. Die manier wat ek praat onderdruk. Ja. Okay, en toe hy nou onderdruk om te praat, hy nie meer soos 'n Christen nie. En my vraag aan myself is, praat ek nog soos 'n Christen? Dink ek nog, tree ek nog op soos 'n Christen wanneer ek onderdruk is of verloon ek vir Jesus ook? Petrus hulle daar in die tempel was, toe hulle gevange geneem was, ja, het hulle juis opgelet dat hulle saam met Christus was. Ja, ja. Hulle was nie deur bang nie. Hulle kon hulle man staan, het gesê, moet ons meer gehoorsaam wees aan God of aan julle. Precies, ja. En die kennis en die selfversekerheid wat hulle gehad het, die mense gesê, maar wat is vissers, waar kom dit vandaan? En soos jy sê, hulle het besef, maar hierdie mense was saam met Jesus gewees. Goed, Marcel, kan jy vir ons dalk vers 17 lees asseblief? Ja, ek lees vir ons uit die 53 vertaling. En as julle hom as Vader aanroep wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. So die vers sê vir ons moenie aanneem dat die oordeel gaan wees volgens elke persoon se werk nie. Dit gaan oor die persoon se hartskarakter. Heeltyd deur hierdie les so ver omtrent gesê. Net om nog 'n versie hier by te las, in 1 Samuel 16 vers 7 sê die Here vir Samuel: "Kyk nie na sy voorkoms en na hoe sy gestalte is nie, want ek ag hom te gerig." Want nie wat die mens sien nie, sien God nie. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. Met ander woorde, mense kyk na jou uiterlike werke wat die wat jy as 'n mens doen, maar God kyk na die innerlike, na jou hart, na jou motiewe, na hoe jou karakter is. So, en dan verder aan sluit die vers af met vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. Nou, die woordjie vrees beteken nie om bang te wees nie, maar dit beteken om in verwondering te wees van God. So kyk op na God en begeer om soos hom te wees. Beoefen die liefde wat hy betoon het deur jou hele lewe, deur die hele lewe van Christus. Beoefen daardie liefde en verwonder jouself tot God en beoefen om meer soos God self te wees. Ja, dit sê vir my, besef
jou afhanklikheid van God terwyl jy vreemdeling hier op aarde is. En besef die gevaar. Al wat jy hoef te vrees is as jy weg van sy span afstap en oorgaan na die ander span toe. Terwyl jy vreemdeling hier op aarde is. Dit is al wat jy hoef te vrees. Maar soos jy sê, solank jy nou is, jy kan verwonder staan. Die dat soos wat jy genoem het, jy het 'n moeilike tyd gegaan, nou as jy terugkruis, is amper asof jy in verwondering staan en sê, dankie Vader, dankie Here, dat jy my deur hierdie moeilike tyd laat gaan het. Ek kan sien hoe ek gegroei het in hierdie moeilike tyd. Dit was nie lekker gewees nie. Maar as iets weer oor my lewe kom, soortgelyks, help my om dit te onthou. Want hierdie keer wil ek, son om enigszins te kla, wil ek hier deurgaan. Ek wil die loof en prys al die pad, aan die kant uit. Rida, sal jy vir ons vers 18 tot 21 asseblief lees? Ja, okay. 18. Omdat jylle weet dat jylle nie deur verganklike dinge, silver of goud, losgekoop is uit jylle ydele lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van een lam, sonder gebrek en vlekloos, wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om jylle ontwil. Ek het 'n vraag hierso. Die Bybel sê wat wel vooruitgeken is voor die grondlegging van die wêreld. Beteken dit God het geweet dat Jesus gaan afkom om vir ons te sterf? Toe ek, ek dink dit was in die vorige week, toe die man het baie mooi verduidelik. Ek dink dit was David Ashrick in sy series Why God. Hy het gesê, toe God was, aan die begin was hy heel alleen in die heelal. En hy het die keuse gehad om mense te, hoe kan hy mense nou skape? So hy het die keuse gehad, hy kan mense skape met 'n wil, om precies te doen wat God wil hê, soos om met ander woorde, om basis robotte te skape. Of God het die keuse gehad om mense te skape met 'n vrye keuse. Nou toe hy daai besluit gemaak het om mense met 'n vrye keuse te skape, toe het God al vooraf geweet, as jy iemand skape met 'n vrye keuse, dan geef hom die keuse om teen jou ook te gaan, om teen jou wat hom geskape het te gaan. So ek dink wat daai vers bedoel is, ja, God het voor die tyd geweet, dat daar kan iets verkeerd gaan, mense kan kies om teen hom te gaan. En so vooraf, voor die mens geskape is, glo ek, God het al 'n verlossingsplan uitbeplan, so dat wanneer dit gebeur, of as dit gebeur, dan is daar een plan om ons te red. En dit stel mens ook gerus, want dit wys dat God altyd een plan het. Ja. Dankie, Marshall. Ek sal aangaan. Ek is nou by 21. Julle wat daarom glo in God, wat hom uit die dode opgewek het, hom heerlikheid gegee het, so dat julle geloof en hoop op God kan wees. Precies dieselfde met ons. Ons word deur die doop uit die dood opgewek. Want die doop is simbolies van jy sterf vir jouself en dan word jy en dan gee God vir ons ook heerlikheid. Maar hoe gee hy vir ons heerlikheid? Deur deel te aan sy koninkryk. Deur deel te wees van sy koninkryk. Die heerlikheid wat ons kry is deur daardie onselfsugtige lewens te leef wat Christus geleef het. En mense wat na ons lewens kyk en sê, is iets fout met hierdie persoon. Hierdie persoon is heeltemal onselfsugtig. Waar kom dit vandaan? En deur dit te doen, sal selfs die heidene God heerlikheid gee. En deur dat ons vir God heerlikheid gee uit ons lewens uit, verheerlik God ons ook. Precies dieselfde soos wat Jesus gesê het. Ek het u verheerlik in my lewe, verheerlik my nou ook asseblief. En dit is die hele beginsel van liefde werk in die heelal. Dit is gee en neem. Ek gee nie die heeltyd, maar almal om my gee ook nie die heeltyd na my toe. En dit is hoe dit werk. Baie dankie vir dit, Rida. Excuse Chris, mens kan ook eintlik 'n vraag gee uit vra en vra wat motiveer jou om 'n Christen te wees. En vir my in my lewe is dit die liefde vir God, want in Johannes 14 vers 15 sê dit ook, as julle my lief het, bewaar my gebooie.
En ek weet nie of daar enige ander antwoorde op daardie vraag is wat julle motiveer om Christene te wees nie. Wat my wel motiveer om Christen te wees is hoe ek die verlossing van Jesus in my lewe kon sien. Ek het vir baie lang tyd het ek in die wêreld gelewe. En nadat ek gesien het werklik wat God se koninkryk vir my kan bied, het ek dadelik weggedraai van die wêreld af, want ek het gesien daar is niks beters in hierdie wêreld enige ander plek as God se koninkryk. So dit het my regtig gemotiveer om aan te hou en te sê God, ek wil deel wees van die koninkryk. Chris, daar is soveel liede wat ek nou luister in die laaste tyd, en dan praat het van a mansion over a hilltop of a mansion on high, en al die materiële dinge wat lyk my amper in die hemel gaan wees. En ek moet sê, dis die laaste dinge wat my motiveer. Precies. Om in die hemel te wees. Yeah. Ek soek nie a mansion on high nie. As ek net gelukkig genoeg is om enig daar te wees, ek dink wat my motiveer is dat God weer gaan kom. Dat het 'n ongelooflike spektakel gaan wees. Jy kyk altyd hierdie openings van die Olympiese Spele en daai goeders. Hierdie gaan 'n ding wees wat die hele wêreld gelyk almal kan sien. Dit gaan fantasties wees om daai persoon wat ek elke dag geskype het, twee keer of drie keer of meer 'n dag. En jy sal sê, maar hoe kan jy hom skype? Want ek skype hom om met hom te praat en te bid. En hoe praat hy terug met my? Hy praat met my terug deur wat ek hier lees in die boek. Dis hoe hy terug praat vir my en vir my antwoorde gee in my lewe. En dan die ander wonderlike ding vir my, gaan daai mense wat vir my absoluut belangrik is in my lewe, dat ek hulle weer gaan sien. Ja, ja. En dan sal my snaak so goed vir my, ek weet nie, ek hoop ek het daar so 'n verrassing vir my. Ja, ek sal graag my honde weer wil sien. Jy is seker nie die enigste een nie. Die meeste mense met troeteldiere wil hulle troeteldiere in die hemel hê. Ja. En weet jy, daar is niks wat die Here nie kan doen nie. Ek het gedink ek gaan moet hom negotiate. Ek gaan my mansion opsê, ek gaan hom omruil vir my brakkies. Ek dink dit gaan nie nodig wees nie. Ek glo dit wat die oog nie gesien, wat die oë nie gehoor, wat in die hart van die mens nie opgekom nie, dit het hy voorberei vir die wat hom lief het. So ek dink die vraag wat jy gevra het, Rida, soos ek luister na julle, moenie eintlik wees wat motiveer my, maar wie motiveer my? Ja. Want dit gaan nooit oor goed nie. Goed nie. Dit gaan oor wat die Here vir ons aanvang oorspronklik gegee het, homself in die tuin van Eden, 'n maat en diere. Ja. Dis wel, dit is wat ons gelukkig maak. Ja. Dis die mense wat ons, wat iets beteken vir ons. As jy na baie jare, kyk na baie jare deur op foto's, wie wat, jy smijt al die foto's weg, wat geboue en kerke en vensters en goeders nog een kathedraal. En jy hou net die stikkies waar daar mense was, wat in die foto's was. Ja. Want het gaan oor hierdie verhoudings, en ons bou een verhouding met Jesus Christus elke dag. Dat is dinge wat ek vir die Here sê, wat ek self nie is my vrou sê. So, jy het een vriend wat jy dinge mee gedeel het, wat jy met geen iemand in die hele wereld gedeel het. Nader gekom het aan hom as ooit as enig iets anders te. En dit is soos daai persoon wat jy altyd geskype het, en nou na hoeveel jaar gaan jy hom ontmoet? Precies. Van alles is dit al gesê. Ek ben, dit is die salige hoop. Ja. Andreas, sal jy vir ons afsluit met die gebed sonder? Dankie. Ons hemelse Vader, ons sê vir jy dankie dat jy voor die grondlegging van hierdie aarde klaar 'n plan gehad het om ons te red indien daar dinge verkeerd sal gaan. Dat die oomblik toe dat dinge verkeerd gaan, jy aan Eva kon gesê het, een of ander tyd gaan daar iemand gebore raak wat hierdie probleem gaan oplos. Ons sê vir jy dankie dat jy Jesus Christus afgestaan het vir 'n tyd om hier op die aarde te kom lewe en 'n voorbeeld vir ons te wees. Maar dat jy ook nog 'n deel van die Godheid agtergelaat het hierso in die wêreld.
die Heilige Gees, wat vir ons bemagtig om ons nature te verander en ons die krag te gee om hierdie verhoudings van wat ons moet hou tussen een in ons intact te hou. Gee vir ons daai krag, laat dit nooit ons u hand mag verloor nie. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat ons so afhanklik is van u. In Jesus naam sal ons bid. Amen. Amen. Dankie. Dankie vir julle deelname.